Ek het 'n ruk terug 'n navraag van 'n lid gekry wat ontslaan was. Die persoon het op 'n betrokke dag 'n vloekwoord gebruik. Die dag het bietjie te veel geraak, toe het hulle 'n vloekwoord gebruik. Nou dis regtig nie altyd die regte praktyk nie, maar dit gebeur soms. Maar daar was geen proses gevolg om hierdie persoon te ontslaan nie en ook die dissiplinêre kode het gesê 'n vloekwoord is 'n waarskuwing en dit was die eerste oortreding van hierdie vloekwoord gewees wat hierdie persoon gebruik het. So dus was geen proses gevolg nie en die regte sanksie was ook nie toegepas nie. Maar die lid het dit glad nie geweet nie. Die lid was gevul met vrees en toe het hulle net gedink dit is normaal. Hulle kan maar ontslaan word vir iets soos dit, maar dit is belangrik om te weet wat jou regte is en watse prosesse moet gevolg word. Soos jy kan sien, jong werkende, is dit baie belangrik dat jy bewus is van jou regte. Daar gebeur elke liewe dag ietsie wat buite jou beheer is en waaroor jy nie soveel kennis dra nie. Daarom wil ek jou uitnooi, reik uit na solidariteit toe, reik uit na ons span toe. Ons is hier om jou te help.